Ja, die enigste verandering in die span is maar basis op Hakker, waar ons die weet vir Chilly Boy ingebring het om te start, en dan vir Skalk van die bank af, waar ons vir Bongie en vir Akker een rus gee, wat nou genoeg baie speeltyd gekry het en gewys het wat hulle het. Verder is die pak min of meer dieselfde of 100% dieselfde. In die agterlyn lyk dit soos baie veranderinge, maar die veranderinge is maar basies die twee senters wat saam die twee senters in die loskakel, Elton, Andre en Jesse, wat saam gespeel het teen Wallis in Amerika. En dan die ander een is Warwick, wat seker lankal al klop aan die deur. Ons is maar altyd maar net versigtig om Warwick wat vier toetse het of drie toetse het, saam met Lucanio wat een toets het en Sambu wat een toets het en Apiwe wat een toets het, was dit maar net bietjie risky om hulle saam te speel. So ons het die hele tyd vir Willie daar ingedruk. Oor die reeks nou basies beklink is, alhoewel ons 100% gaan om hierdie een te wen, voel ons is die tyd nou waar ons 'n paar manne kan toets en kyk hoe hulle regkom. En wat die weer aan betref, soos jy vra, ons verwag of dit gelyk of dit gaan reën die heel week. Dit lyk nou nie meer so 100% seker of dit gaan reën in die game nie. So ja, dit gaan nog 'n deeglike toets wees vir Warwick en die manne om te sien weet hoe gaan dit in die nat weer, en indien dit droog is, weet ons dat Warwick kan bring na die party toe. En dan die obviously die ander een waaroor ek nie gepraat het nie is Ambrose Papier, wat ek dink 'n regtige X-faktor speler is wat nie baie mense ken nie, wat ongelooflik baie spoed en entoesiasme en tempo in die game inbring. So baie exciting.